So welkom hier by episode 1 van Shed Sessions. Ek kan dit amper nie sê nie, maar in geval. So ek wil vandag net gesels oor 'n paar goedjies. Eerstens, ons nou so lank in lockdown, gister toe ek winkel toe gaan, toe sien ek daar is 'n Fanta Mango. En ja, ek sê Fanta want ek is Afrikaans, Fanta is vir Engelse mense. 'n Fanta Mango. Dink ek het dit al gesien, ek is seker nie, maar toe sien ek het nou definitief en dis weer, toe koop ek het en het, ek weet nie of jy het al getraai het nie, so right, ek het geniet, traum, afval, bring my tot by een punt. Het jylle gesien in die winkels nou, allemaal hulle maskerkies en hulle shields aan, dis vrek irriterend, ek weet nie of jylle sal is, ek is, maar dan kom jy by die till aan, by die cashier en jy pak jy goeikies, en dan sit halve, en dan begin op mekaar skree en eindelijk wil sy net weet of jy sakkie soek en dan sê laat aan en dit is een gemors, ek is nie een fan daarvan nie, maar dit is die nieuwe normaal. Ek dink ons sal begin wink wink en signals kry vir sakkie 1, ek weet nie, miskien, in elk geval, dit was random, nog een stukje random. En hier is eindelijk wat ek oor wil gesels, ek weet nie wat al met julle gebeur het nie, maar dit is vrek irriterend. Dit het genoeg, wacht een bykie, nie dit nie. Dit het genoeg krag om jou hele dag te reuneer. En dit is as jy in die ochend, vooral nie winter nie, somer is nie so bad van die ding nie. Maar in die winter, as jy in die shower is, en jy is bezig, hare was en skuim, ek was nou nie hare, maar ek hoor van een vriend. Jy weet, mys bezig te was en dan nie kom jy by jou rug en dan slaat jy die kraan jou elmboog of iets en dan even skielik, dan is daar een temperatuursverandering by jou rug, nee, wat jy soos een vraagteken laat buig en dit is gewoonlik omtrent van jou knie of jou kop stampt in die glas voor jou en die ding is ook bladdy koud, want is winter en dan is jy weer terug die kant toe, dan slaat jy die shower caddy, dan slaat die conditioner val op jou voet. Nou probeer jy vinnig die kraan gefiks en jy try spring in die hoekie waar die water nie val nie. Dis een absolute nachtmerrie en dan is jy hele dag pretty much downhill. Obviously is nou waar positiviteit inkom, jy moet jou dag omdraai. Maar ja, ek weet nie, het al met julle gebeur? Dit is pretty irriterend. Obviously het volgende my gebeur. Dis nou waar ek in die snert kom. In my geval, ek wou net een bykie daarvan vertel. Yes, so, baie dankie dat julle episode 1 van Shed Sessions, ek gaan dit nog leer sê, gekyk het en dan sien ek julle volgende keer. Cool. Tot ziens.